Ek wil vandag met julle praat oor wat is vas. Dis die eerste ding wat ek met julle vinnig oor gaan gesels. Ek verstaan dat daar baie meer te sê oor die onderwerp en ek probeer nie 'n volledige lering vir julle te gee of wat ons ook dit al wil noem vanmôre nie, maar ek wil 'n paar gedagtes by julle laat en omdat ons nou volgende nie die voorreg het om die multimedia te gebruik nie, ek gaan my notas op die gemeente se groep plaas want ons hele kom skrifverse. Ek gaan net na dit verwys sodat julle kan sien ek suig dit nie uit my duim uit nie. Goed. Die tweede wat ek met die vinnig wil gebeur is, wat gebeur wanneer ek vas? Wat gebeur? Waar wil ek jou honger maak? Waar wil ek jy dink? As jy 8 uur, as jy hier by 9 uur kom die oggend, dan dink jy, my keel is afgesny, my maag dink my keel is afgesny, en ek gaan nie 12 uur sien. Maar dink dit nie. Dit is 'n sy, dit is 'n systraatjie. En dan gaan ek laaste vir julle vertel, waaroor gaan ons as gemeente vas. Ons het van môre af tot donderdag het ons opgeroep om te vas, maar dit is belangrik dat jy weet wat dit is, hoekom ons dit doen en waarvoor ons dit doen. Maar die belangriker ding, dink ek vir ons as individue is dit wat binne in my gebeur. Kom ons gaan lees in Matteus hoofstuk 6 vers 16. Dis in die Nuwe Testament, die eerste boek in die Nuwe Testament, Matteus hoofstuk 6 vers 16. Nou Matteus hoofstuk 5, 6 en 7 gaan oor die bergpredikasie waar Jesus sy leerlinge, sy bediening het grootliks daar afgeskop, waar hy in die openbaar het gekom in die bergpredikasie en nou kom hy in hoofstuk 6 en hy praat oor 3 goed en ek gaan vinnig nie daarna verwys, maar ek wil fokus op vers 16 tot 18. Hy sê, en wanneer julle vas, moenie lang gesigte trek soos die geveinsdes nie, want hulle mismaak hulle gesigte sodat dit deur die mense gesien kan word dat hulle vas. Voorwaar, ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Net hier so gou stop. Wanneer jy vas, dan sit jy nie op jou WhatsApp groepie of op jou status, ek vas nie, het jou loon weg, stop sommer daarna. Dit is ons wat die ouens doen. Skien mense, jare gelede, ons is saam in die selfde maatskappy gewerk, en hierdie ouens gaan bly toe daar in West-Afrika, en hulle vertel vir ons hoe verskriklik besig hulle is. Nee? Hulle kom hier in SA en vertel hulle vir ons, hulle werk hulle alies af, hulle jesse af, nee? Hulle het beswaarlikheid, maar die vrou is verskriklik lief vir sosiale media. En plaas alles op sosiale media. Nou vertel hulle een kant van hoe besig hulle is, maar dan is hulle op die strand. Dan wat hulle wys hulle lekker in die malls rondloop. En hulle wys hulle uitdaging op die strand, dan dink ek nou, ek verstaan die werk nie. Goed, so sosiale media het sy voordele, maar dit het ook sy nadele. Die groot nadeel van sosiale media is, wat jy gepos het daar, nee, wat jy geplaas het bly daar. Nou sê hy, hulle het hulle loon weg. In vers 17, maar jy, as jy vas, salf jou hoof en was jou gesig, sodat jy nie die mense laat sien dat jy vas nie, maar jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Hy begin vers 16, hy sê, en wanneer jy vas. Ek wil eintlik teruggaan na vers 2 toe. Vers 2 sê, wanneer julle liefdadigheid bewys. Vers 5 begin, hy sê, en wanneer julle bid. Dan begin hy in vers 16, hy sê, en wanneer julle vas. Kyk nou mooi, as jy so 'n bietjie so rondkyk, in Matteus 6 vers 4, in vers 6 en ook in vers 18 vind jy hierdie verstommende uitspraak.
En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Met ander woorde, dit wat jy in jou binnekamer doen, en nie gaan vertel vir enige iemand nie, jy is hier besig, en jy soek die aangesig van God, en net jy en die Here weet, wat jou pleidooi vir hom is. Jy soek sy aangesig en sy teenwoordigheid nie, jy betaal die prys waar niemand sien nie. Wanneer jy in die openbaar is, sê God sal ek jou vergelde. Ek ken 'n godsman wat 'n baie groot gemeente het, sy platform is breed as wat hierdie kerk lank is, dis die platform alleen van sy gemeente, en hy kom by 'n bid hier aan en hy sê vir sy gemeente, hy sê, dit wat julle hier van my sien op 'n Sondag is nie wie ek is nie. Julle kom kerk toe, want julle kom drink in dit wat ek uit die hand van die Here gekry het. Julle wil hoor wat so openbaring ek by die Here gekry het. Hy sê, wat julle hier sien is nie wie ek is nie. Wat julle hier sien is die uitwerking van my binnekamer verhouding in die geheimenis, wanneer ek ure voor die aangesig van die Here verkeer, wanneer ek hier wag op die Here en hoor wat hy sê, dan kom ek in die openbaar, dan vergelde God hom, en dan bring hy openbaringskennis na vore, dat die mense aan sy lippe hang. En hy sê vir sy gemeente, die rede waarom julle dit nie kry nie, is omdat julle nie bid nie. Hy sê, die meeste van julle wat hier voor my sit, en is 'n groot gemeente, die meeste van julle wat hier sit, het geen gebedsverhouding met God nie. Dis 'n aanklag teen die kerk in 'n groot mate, maar ons gaan nie waarop. Hy sê, wanneer jy bid, of wanneer jy liefdadigheid bewys, wanneer jy liefdadigheid bewys dit op Instagram gaan post nie. Doen dit, en moenie vir mense sê jy dit gedoen nie. Wanneer jy, hy sê, die woord wanneer is 'n interessante woord. Ek het gaan kyk in die oorspronklike taal in Grieks, wat beteken hierdie woord? En raai wat beteken hierdie woord? Wanneer? Dis wat hy beteken. Hy het nie allerhande snaakse vertalings, hy sê wanneer. Die probleem wat ons het is dat in die moderne kerk, ons dit nie verstaan nie. In daardie tyd waarin Jesus dit gesê het, wanneer hy gepraat het, was dit 'n geïmpliseerde waarheid, 'n werklikheid, dis wat hulle geleef het. Dit was deel van hulle kultuur. Dis deel van hulle kultuur om weldade te doen. Dit was deel van hulle kultuur om te bid. En dit was ook deel van hulle kultuur om te vas. Ons as 'n moderne gelowige verstaan dikwels nie die Bybelse konteks of die Bybelse kultuur nie. Wat maak ons toe nou? Die kerk sê nee man. Die kerk vandag sê, as jy vas. Nie wanneer nie, as. Dit klink nou na, either neither, wat nou? Dit is ons nou twee kante van dieselfde munt. Luister mooi. Soos baie dinge in die kerk, het dit 'n opsionele aktiwiteit geword. Jy kan dit doen, as jy so voel. As jy gereed voel. As jy nou eers net, dis nie wat die Bybel sê nie, dis nie wanneer. Wat baie interessant is, hy sê, wanneer julle vas. Nou die woord, nee, is 'n Griekse woord, en ek wil hom vir julle sê, want dit klink soos kos. Nice steam. Dit klink soos nice steam. Lekker breed. Dit klink so net. Maar die Griekse woord is nice steam. En wat beteken dit? En dis liewer die appelkar se wiele omval, of afval, nou raak hulle kreatief. Dit beteken eenvoudig om jou te weerhou van kos. Nou in die Bybel vind ons slegs twee vorme van vas. 'n gewone vas waar ek nie kos eet nie, en dan 'n droë vas.
En daar's net 3 sover my kennis strek, en as ek verkeerd is, ek staan onder korreksie, moenie gaan sê is 'n valse leraar nie, want ons ken ten dele, en baie keer dan gebeur die goed, en die tyd tot jou beskikking is altyd van swaar, dat jy nou in diepte elke aspek gaan ondersoek. Maar ek het 3 persone gevind, wat 'n droogvas gedoen het. Ek sal dit nie aanbeveel nie, want dit is 'n geweldige impak op jou stelsel, veral as jy mediese kondisie wat onderliggend is, dan moet jy maar eers hoor by jou mediese praktisyn of jy dit kan doen. Dit is nie aan te beveel sommer net nie, maar is baie drasties. Die eerste persoon wat ek vind was Moses. Die Bybel sê dat Moses vir 40 dae op die berg was, wat hy niks kos geëet het en niks water gedrink het. Julle het geweet, staan in die Bybel. En hy het dit 1 keer gedoen, hy het dit 2 keer gedoen, maar die eerste keer toe gooi mos die kliptafel stukke. Toe gaan hy weer. Die tweede persoon wat ek vind is Esther. Dat die volk opgeroep het, want daar was 'n aanklag teen die Jode gewees. Haman wou die Jode vernietig het, en daar was 'n wet uitgevaardig, die wet van Mede en Perse, wat nie verander kon word nie, want hulle die koning mislei, en toe het hy gesê, en Esther het gesê, dan moet ek maar voor God, dan moet ek voor die koning gaan verskyn, kom. Toe roep sy almal op, en vir 3 dae het niemand, nie die mense nie, en ook nie die diere nie, het niks geëet en niks gedrink nie. Staan in die Bybel. In die ander geval was Jesus. Nou goed, so jy het jou gewone vas en 'n droogvas. Wat is 'n droogvas? Jy drink nie water eers nie. Nie meer vloeistowwe nie. Nou ek wil vir dit sê, is dat enige ander vorm van vas wat in die verkoop word, is onskriftuurlik, is nie Bybels nie, en as jy daarna gaan kyk, en jy gaan trek so bietjie die gordyntjie so terug, en jy haal al die laagies af, dan kom jy agter, dit is niks anders as heiligmaking nie, sanctification. Hierdie wat mense sê, ek vas van TV, waar staan dit in die Bybel? Ek vas van dit en dat. Wat? Wys my net waar staan dit in die skrif. Ek weet, die mense sê, dis Daniel se vas. En ons gaan kyk wat het met Daniel gebeur. In Daniel hoofstuk 10. En dan gaan ek vir julle lees. Luister wat Daniel sê, want ek kom terug daarna. Daar word 2 keer in die boek van Daniel word daar verwys na vas. By die woord, daai spesifieke woord, word daar 2 keer gebruik. In Daniel 10 sê hy, en in die 3de jaar van Kores, die koning van die Perse, is 'n woord geopenbaar aan Daniel, wat Beltsasar genoem is, en die woord is waarheid, maar groot swaarigheid. En hy het die woord verstaan en insig gehad in die insig. Hoor wat sê, vers 2, in daardie dae het ek, Daniel, 3 volle weke, wat gedoen? Getreur. Hy sê ek het getreur. Hy sê nie ek het gevas nie, hy sê ek het getreur. Dan sê hy, smaaklike spys het ek nie geëet, en vleis en wyn het ek nie in my mond gekom nie, en ek het my glad nie gesalf nie, tot 3 volle weke om was. So, is dit 'n vas? Ja. Sê mense hulle vas, maar hulle eet groente, wat Daniel het groente gee. Wow. Toe die volk in ballingskap weggevoer is, het hulle die jong manne wat voor die koning kon verskyn het, was almal van die adelstand gewees. Dit was deel van hulle vernederingsproses. En hoor wat sê die skrif. In Daniel 1.
Bybel sê in vers 3, daarop het die koning aan Aspenas, die owerste van sy hofdienaars, bevel gegee om uit die kinders van Israel, uit die koninklike geslag, sien julle, ek het nie gelees nie, uit die koninklike geslag, sowel as uit die edeles te bring, jong seuns aan wie geen enkele liggaamsgebrek was nie, maar wat mooi van aansien was en vernuftig in allerlei wysheid en in besit van kennis en insig en wetenskap en wat bekwaam was om in die paleis van die koning te dien en om hulle die skrif, hoor mooi, om hulle die skrif en die taal van die Galdeërs te leer. Hoe lang dink julle van dit? 10 dae? Nee. Bybel sê, Daniel het hom voorgeneem in vers 8 om hom nie te verontreinig met die spyse van die koning of met die wyn wat hy gedrink het nie. Daarom het hy die owerste van die hofdienaars vergunning gevra dat hy hom nie hoef te verontreinig nie. Ja goed, en toe het hulle vir 10 dae, gaan dit nie alles lees nie, het hulle toe net groente geëet en hulle aansien was mooi. Nou hoe lang het hulle dit so geëet? Was dit 21 dae? Hoe lang het dit gevat voor jy kan dit gaan lees en jy kan navorsing gaan doen, dit is 'n baie goeie ding om navorsing te doen. Dit het ongeveer 3 jaar gevat om hulle voor te berei, om die Galdeëse taal te leer en hulle skrif te leer en hulle kultuur te leer en die protokolle van die paleis te leer. Mense is baie geneig om hierdie skrif in Daniël 1 en Daniël 10 met mekaar te vermeng. Wat is die tydsverloop tussen die twee? Ek kan vir my sê, amper 70 jaar. Daar is 70 jaar wat verloop tussen Daniël 1 en Daniël 10. 68 jaar om te neem. So mense moet die goed altyd in konteks gaan sien. Het hulle gevas in die Ou Testament? En waarvoor het hulle gevas? In Ester sien ons dat hulle vir noodsituasies gevas het. Dit was 'n noodsituasie, ek het so vinnig daarna verwys. Jy kan gesien in Ester 4 vers 3 en vers 16. Dawid het gevas. Raai waarvoor het Dawid gevas? Ek dink die mense, jou nekhare staan reg op as jy dit hoor. Hy het gevas vir sy vyande wat siek was. Here, ek sal nie vir hy Filistyn vas nie. Daar is 'n manier nie, ek vas met moeite vir my eie kinders. Psalm 35 vers 13. Dawid het ook gevas vir die ywer van die huis van die Here, Psalm 69 vers 10 en 11. Dawid het vervolging beleef soos min mense dit beleef het, sy eie seun het hom vervolg. Ek het nie gaan kyk in watter konteks was hierdie Psalm geskryf nie. Psalm 109 vers 24 lees ons dat Dawid het gevas omdat hy vervolg is. Jeremia het gevas in tye van droogte. Daar was 'n droogte, Jeremia 14, hele hoofstuk. Beskerming, Daniël, wat gebeur het is, Darius gaan en hy vas, die Bybel sê in Daniël 6 vers 19, het die koning, het Darius gevas vir Daniël wat in die leeukuil gegooi is, en die volgende oggend toe hol hy na die leeukuil toe, en hy sê van Daniël, diensknegt van die Allerhoogste God, was jou God in staat om jou te beskerm? En Daniël sê van, kalmeer, ek is net hier. Hy sê die hand van my God was op my. Daniël het gevas vir die vervulling van die profesie, want hy het nog gaan kyk, en die Bybel sê in Daniël 9, dat die geskrifte gaan ondersoek wat hy, die profesie van Jeremia het hy gekry, en toe het hy gevas vir die vervulling daarvan, Daniël 9 vers 2 tot 4. So ons sien daar is verskeie geleenthede wat hulle gevas het. In Joel 2 lees ons dat daar gevas is vir bekering. Ek sal hier op die groepie plaas, want julle hoef nie te bekommer nie. Alles is daar. Geregtigheid en genade. By Joel was 2 vers 12. Geregtigheid en genade. Sagaria het gevas, hoofstuk 7 kan jy gaan lees, is net 14 verse. Het hy gevas vir geregtigheid en genade. En interessant genoeg is Sagaria en Daniël het vir dieselfde gevas. Die feit dat die vervulling van die profesie, die 70 jaar was om wat Jeremia in Jeremia 29 oor geskryf het. Dit is ook so dat daar 'n waarskuwing was. Daar was 'n berisping gewees
vir mense wat met die verkeerde motiewe vas. Jy moet nie vas om gewig te verloor nie, dan kan jy maar los, wat jy wil bedien. In Jesaja 58 sien ons dat Jesaja berus by die volk omdat hulle oor die verkeerde motiewe gaan vashou. So nou sien ons in die Ou Testament, dit is 'n vaste, dit was nie 'n probleem nie, daar was geleenthede wat hulle gevas het, en daar was ander geleenthede wat hulle ook het, ek het nou nie dit alles ondersoek nie, maar ek kon net vir jy 'n prentjie skets dat jy kan sien, dit was nie 'n vreemde verskynsel nie. Nou kom Jesus in die Nuwe Testament in Matteus 6 tydens die bergpredikasie en hy sê, en wanneer julle vas. So dit was, soos ek nou vandag sal sê, it's a non-issue. Dit was nie nodig om vir Jesus om die mense weer te oortuig dat daar rede is om te vas nie. Nou maar wat gebeur as ek vas? Hoekom moet ek vas? En weer eens, ek het vir u gesê dat daar redes is waarom mense, miskien om mediese redes nie kon vas nie. Ek het 'n vriend gehad, Uncle Daddy, ou Corrie, hy is al lank op by die Here. Ek en hy was baie goeie vriende. Hy was so iets soos my ma. Maar ek en hy was baie goeie vriende. En Uncle Daddy het, hy was 28 toe hy op pad, hy werk die loop, hy by die munisipaliteit, hy was 'n werktuigkundige, toe hy weer sien, toe lê op die grond, toe kry hy 'n beroerte, hy was 28, en hy het, in 'n kort tydjie het hy 'n paar beroertes gekry, en op 28 het hy skade op sy stembande gekry, so hy het met 'n baie heë stem gepraat, en vanweë sy mediese toestand was hy op kroniese medikasie, en hy het die Here aangegryp. Sy vrou was baie kwaad vir hom. Toe gaan hy in 'n vastydperk in, en hy gooi sy pille een kant toe, hy sê, die God wat my tot hier te gebring het, is die God wat my gaan deurdra. En hy vas vir so iets soos 28 dae, nee, sonder om sy pille te drink. Natuurlik met sy vrou se gebedslewe ook eksponensieel toegeneem, want sy het gebid dat die Here hom beskerm, want hy het net die bes gegee nie. Ek sê nie julle moet dit doen nie. Maar wat gebeur wanneer ek vas? In die eerste plek, my fokus skuif van die tydelike, met ander woorde, dit wat my liggaam nodig het om te kan oorleef, na die ewige. Wat is dit? Dit wat my gees nodig het. Verstaan jy, my fokus skuif. Ek haal my fokus af van die hier en nou, sodat ek kan fokus op dit wat God wil hê. Dit is die beste tyd wat jy kan gebruik om jouself te belyn met God se woord en wat hy sê. Wanneer ek vas, raak ek baie meer bewus van die geestelike dimensie, van die geestesrealm. Dit is verstommend wanneer jy vas, hoe jou geestelike antennes opgaan. Jy raak net bewus, baie meer bewus. Jy raak in die eerste plek baie meer bewus van God se alomteenwoordigheid, die feit dat hy altyd daar is. Ek het 'n paar skrifgedeeltes wat ek so vinnig gaan deurhardloop. Ek gaan net sê wat dit is. Die volgende nommer 3 is, ek kruisig die vlees met sy hartstogte en sy begeerlikhede. Ek gaan myself net nie onderbreek. Hierdie skrifte is nie, daar staan nie wanneer hulle gevas het nie. Maar dit wat gebeur wanneer ek vas, uit persoonlike ervaring kan ek vir u sê, dit is so. Ek het al 1 dag gevas, ons het al 'n paar dae gevas, ons het al 'n paar weke gevas. Goed? En hierso staan ek nog steeds. Maar ek het gevind dat ek raak al hoe meer losgemaak van die wêreld en dit wat die wêreld van my vereis en vir my wil hê, en ek raak baie meer gefokus op dit wat vir God belangrik is. Met ander woorde, as ek sê, ek kruisig die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede in Galasiërs 5:20 lees ons dit, dan is dit tipies wat gebeur wanneer jy vas. Die volgende ding is, ek kruisig en sterf in myself, sodat Christus in my kan lewe. Galasiërs 2 vers 20. In Romeine 8 vers 14, kom ek by die plek waar ek deur die Gees van God gelei word, want die Bybel sê, in daai vers, net hulle wat deur die Gees gelei word, hulle is kinders van God. Terwyl Johannes sê, dat aan elkeen wat hom aangeneem het, het hy die mag gegee. Let op die woordgebruik. Hy het hulle die mag gegee. So jy het die potensiaal om 'n kind van God te word.
Maar net wanneer jy toelaat dat Heilige Gees jou lei, dan kom jy by die plek waar die Here jou kwalifiseer en sê, jy is waarlik 'n kind van hom. Die volgende ding wat dit gebeur, en ek het dit uit persoonlike ervaring, male sonder taal, elke keer beleef, behalwe dat jy bietjie gefrustreerd raak, nee, partykeer, glo my, jy raak geïrriteerd want jy nou hoofpyn. Nee, kom ek help jou gou. As jy wil as jy vas en jy wil nie met hoofpyn rondloop nie, nee, baie maklik. So 3 dae voor jy begin vas, drink minder koffie totdat jy die dag voor jy vas glad nie koffie drink nie. Hoekom? Want wanneer jy vas, daai hoofpyn, daai migraine wat jy het vir 3 dae, glo vir my vir 3 dae, nee, het jy migraine. Dis wanneer jou liggaam detox om ontslae te raak van die gif in jou brein. Dis nie 'n aanval van die duiwel nie, hoor. Want dis mos wat ons doen. Net pastoor Chris, is as iets gebeur wat ek voel nou nie Ajoba is en as 'n skielike aanval van die duiwel, ek bestraf vir die duiwel. Nee, jou liggaam is besig om ontslae te raak van die gif wat jy daarin gesit het. Dit werk selfbeheersing aan die hand. Ek kan nie vir julle sê, ek het 'n redelike kort blond en hy brand gewoonlik al 'n rukkie, nee. Dit lyk nie so nie, maar vra die mense wat in my huis is, nee. Ek kan nogal redelik ek kan redelik driftig raak. Maar wanneer ek vas, dan is jy heeltemal op 'n ander plek geestelik en emosioneel. Jy het soveel selfbeheersing wat jy in die dag het. As jy nou sukkel met die ouens in die verkeer, dan is dit so voor jou inry nie. Maar Pretoria is dit baie erger as jy, maar hierdie ouens hierso het 'n nuwe dimensie van bestuursvernuwe wat hulle nie mag nie. Jy moet wakker wees ou. Hulle ry so, dan lyk dit of jy dink hy swaai vir 'n pothou uit. Dan is dit nie, hy wil net hier voor jou inry. Want hy sien, hy gaan nou sy afdraai mis. Maar hoe dit ook al sê, jy kry baie meer selfbeheersing wanneer jy in 2 Timoteus 1:7 lees, want hy het ons nie 'n gees gegee van vreesagtigheid, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Die Engelse Bybel sê of love, power and a sound mind. Ek kom by die plek waar ek, soos Johannes kan getuig, in Johannes 3 vers 30, waar hy sê, ek moet minder word en hy meer. Ek dink dit is ook waar hy by die plek kom, waar hy kan sê, ek lewe nie meer nie, maar Christus leef in my. Waar Paulus kan buikspreek. In Romeine 15 vers 1 tot 3 kom ek by die plek, die Bybel sê dat ons wat geestelik sterk is, op ons rus die plig om die wat geestelik swak is, te dra, hulle laste help dra. Wanneer ek vas, dan raak ek geestelik sterk, sodat ek dit kan doen. En hier is 'n belangrike een, en ek is amper klaar. Ek word bemagtig. Jesus kom en sy disippels wil by hom weet, Here, hier was nou moeilikheid. 17, Matteus 17. Hulle kom en dan gaan hulle duiwels uitdryf, nee? En toe gewerk het nie so lekker vir hulle nie. Bybel sê, 'n pa kom by Jesus en hy kla oor sy seun, en sy seun is maansiek. Hulle reken dit is wat hulle epilepsie daai tyd genoem het. En hulle probeer om die duiwel uit te dryf. Hy sê want hy lyk dikwels en hy val in die vuur en dikwels in die water. Hy sê die disippels kon nie uitdryf nie. En Jesus sê, o ongelowige en verdraaide geslag, hoe lank sal ek by julle wees en sal ek julle verdra? Bring hom hier vir my. En daar bestraf Jesus hom en die duiwel het hom uitgegaan en die seun het gesond geword van daardie uur af. Toe kom die disippels, hulle sê vir Jesus, wow, hoekom kon ons dit nie regkry nie? En toe sê Jesus vir hulle, is baie maklik, deur julle ongeloof, vers 20, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof soos 'n mosterdstaart het, sal die mosterdstaart geloof breek. As julle geloof het soos mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hiervandaan, daarna en hy sal weggaan.
en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Maar hoor wat sê Jesus in vers 21, hy sê, maar hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur gebed en vas nie. Ek wil die help vanmôre. Wanneer die Bybel daar praat van hierdie geslag, van wie praat Jesus? Praat hy van die geslag disippels? Nee. Onthou die tema waaroor dit gaan. Hulle wil weet hoekom kon hulle die duiwel nie uitdryf nie. En Jesus sê hierdie geslag, die Griekse woord wat daar gebruik word vir geslag, is die woord genos, wat beteken soort of geslag. Hy verwys nie na mense nie, hy verwys na 'n tipe demoon. Daar's 'n tipe demoon, daar's demone wat jy sou kon uitdryf sonder dat jy gevas en bid het. Maar daar's 'n tipe demoon wat jy nie gaan uitgedryf kry as jy nie gevas en gebid het nie. Dis hoekom Jesus sê, hierdie geslag. In Afrikaans is eintlik, ek skeef vertaal, ek dink die King James sê, this kind. Daar's vertalings wat sê, this type. So dis 'n tipe demoon. Hulle het hiërargie, of jy dit nou glo of nie, of jy dit nou weet of nie, dit verander nie die feit dat dit so is nie. Daar is 'n tipe demoon wat jy nie gaan uitdryf as jy nie gevas en gebid het nie. Kom vra vir die 7 seuns van Skeefholm. Hy sê hierdie geslag gaan nie uit nie. Nou daar's 'n Griekse woord, en ek gaan nou nie die woord vir julle sê nie, is 'n lang woord, miskien moet hy. Die woord is ekporomiai. Klink soos 'n pizza vulling. Nee. Ekporomiai. Dit klink baie AI. In elk geval. Dit beteken basies om uit te kom of weg te gaan. Jesus het die demoon uit hom gedryf, hy het uit hom uitgekom, maar hy het ook weggegaan. As ek en jy as kerk wil kom by 'n plek waar ons 'n dramatiese impak wil maak in hierdie gemeenskap, en selfs in ons gemeente en ons leefwêreld, daar waar jy beweeg, dan sal ons moet doen wat Jesus vir ons sê. Jesus kom en hy sê in Lukas, hy sê, wat noem julle my Here, Here, en julle doen nie wat ek vir julle sê nie. Dis 'n aanklag teen die kerk vandag. Ons het al die verskonings in die wêreld waarom ons nie wil vas nie. Nie kan nie, die meeste van ons kan. Die meeste van ons kan. Nou wil jy nou by my weet nou maar, okay, hoe lank moet ek vas? As jy nog nooit gevas het nie, is dit nie altyd 'n raadsame ding om te sê ek gaan vir 3 weke vas nie, want dit gaan 'n skok wees op jou liggaam. Begin vir 1 dag. Begin 'n dag. Begin iewers toe. Begin sê goed, ek gaan van vanaand af vas tot môre aan 6:00. En in die tyd wat jy vas, maak seker jy kry 'n plek wat jy met die Here praat, want vas alleen help nie. Dis net 'n hongerstaking as jy net vas. Jy moet bid. Jy moet bid, sê Here, ek wil hoor wat God sê. En daar's manne en vroue in hierdie huis vir wie die vaservaring nie 'n vreemde ervaring is nie. Soos jy nog nooit gevas het, jy vas net 1 dag. En as dit goed gegaan het vandag, sê ek voel right, dan kan jy 'n tweede dag vas. En wanneer jy jou vas breek, moet nie dink jy is besig met sonde nie, maar dis mos nou wat jy voel so skuldig met jy jou vas gebreek het. Jy voel, Here, nou moet ek eers weer 'n reinigingsproses gaan. Dis nie nodig nie. Maar jy gaan sien wat gebeur wanneer jy vas is, jou geesmens raak baie meer wakker. En ons praat van alert. Your spirit man becomes alert. Waarvoor gaan ons vas? Ons as gemeente gaan vir die volgende 4 dae vas. In die eerste plek, jy hoor mooi, ek praat van 'n geopende hemel. As ek praat van 'n geopende hemel,
Jy moet verstaan, in die geestesarena is baie meer dinge aan die gang as wat ek en jy ooit van sal weet. Elke streek het 'n sterk man, 'n demoon wat 'n sterk man is. Onder hom, oor 'n stad of 'n dorp, is daar 'n sterk man. Onder hom, sekere areas in 'n dorp of 'n stad, is daar sterk man. Dis hiërargie van demone. En wanneer ons bid, dan sê ons, Here, ons breek elke werk van duisternis in die naam van Jesus Christus. Ons bid vir 'n geopende hemel. So ons bid dan, eerste plek, dat elke demoniese mag gebreek word oor hierdie gemeente en oor hierdie stad. Die tweede ding waarvoor ons gaan bid, en dis iets wat ek agtergekom het, en ek weet ook dat dit werk, want ek het dit self beproef, ek het dit myself gebeur, is dat Vader sy vaderhart aan mense sal openbaar. Mense maak ons seer. Die oomblik wat ons oog afhaal van God af en na mense kyk, gaan mense ons seer maak. En daar is ongelukkig mense wat ek en u ken dalk. U ken baie meer mense in hierdie stad as ek. En u weet van iemand wat vanmôre by die huis sit, wat seer gekry het in die kerk, oor iets wat iemand gesê of gedoen het. En al wat ons kan bid is, Here, openbaar u vaderhart aan daardie mense. Hoekom? Jesus sê, ek dink is Johannes 6:44, ek staan vast, ek maak net my seker. Hy sê, niemand kom na my toe en sê, my Vader wat my gestuur het, onttrek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Vader openbaar sy vaderhart aan mense, dis hoekom hy hulle trek. 6:44. Ek is nie so sterk nie. Die derde wat ons voorvas is, om vir teruggevallenes om weer tot inkeer te kom. Daar's mense wat spoed en moed verloor het, wat vanmôre langs die pad sit. Hy het nie noodwendig seer gekry in die kerk, hy het net sy petrol opgeraak. Sy petrol langs die pad opgeraak en dit is die rokende lampitte. 'n Lampit gaan net rook as die olie klaar is. So die olie is op. Ons bid dat die Here hulle terugbring, want hy maak 'n belofte. Hy sal die rokende lampit nie uitdoof nie. Die geknakte riet is die mense wat seer gekry het. Hy sal hulle nie breek nie, hy gaan hulle herstel en restoreer. Amen. Ons gaan bid ons vertrou die Here en dis waarvoor ons ook vas. Nommer 4, vir ongelowiges om tot bekering te kom. Die skape wat siek en seer is by die huis moet inkom. Dan moet ons hulle gesond kry. Maar daar's 'n wêreld daar buite wat honger na waarheid en geregtigheid en hulle soek antwoorde en die kerk sit op hulle hande. Die kerk het die antwoord. So ons gaan bid dat die Here ongelowiges vir ons gaan stuur. Iemand het eendag gesê, jy vang die vis, jy bring hom in en ek sal hom skoonmaak. En dan in die laaste plek, en dit is my baie belangrik, is dat ons gaan bid vir geestelike deurbrake. Elkeen van ons kan doen met 'n geestelike deurbraak. Elkeen van ons kan doen met 'n beter verhouding met Vader. Elkeen van ons kan doen met 'n beter gebedslewe. Elkeen van ons kan doen met beter Bybelstudietye. Elkeen van ons kan doen met ons prioriteite 'n bietjie herskik. En dis waarvoor ons gaan bid. Amen. Kom ons sluit die oë. Dan dink jy ek is klaar. Net slaap nie. Heilige Vader, baie dankie Here vir die eer en die voorreg. Here, dankie vir 'n rooi letter dag vanmôre waar U Here 'n hele diens tot stilstand bring vir een siel. As dit alles waarvoor ons vanmôre bymekaar gekom het, Here, dan kan ons vanmôre saam met die engele bly wees oor een persoon wat sê, Here, ek het die tweede in my lewe gestel, maar ek wil die eerste maak. Daar is dalk ander wat vanmôre ook hier sit, maar nie die oortuiging van hulle gemoed gehad het nie. En Here, nou het ons vir hulle gereedskap in hulle gereedskapkas gesit, om hulle te help om te kom by 'n plek waar ek God nommer 1 maak. Want wanneer ek dit wat my tydelike lewensbestaan in stand hou, kos een kant skuif en fokus op Christus en hom as 'n gekruisigde en op die heerlikheid van God, Here, dan
maak ek die nommer 1. En ek bid vanmôre dat dit 'n lewende werklikheid vir elkeen van ons sal wees. Here, ek bid vanmôre dat U naam verheerlik en verhoog sal word in alles wat ons doen. Ons bring lof en eer aan U, want U is goed vir ons. En die goedertierendheid is tot in ewigheid. So mooi woord, goedertierendheid. In Engels is dit mercy. Your mercy is everlasting. En Here, vanmôre eer ons U daarvoor. Word verheerlik. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. As jy van hierdie video gehou het, druk die like en subscribe knoppie en lui die klokkie om op hoogte gehou te word van 'n volgende video plasing. Die Here seën.